Romeine 8 vers 12 en 13. Daarom dan, broeders, is ons skuldenaars, nie aan die vlees om na die vlees te lewe nie. Want as julle na die vlees lewe, sal julle sterwe. Maar as julle deur die Gees die werke van die liggaam doodmaak, sal julle lewe. Ons is nie skuldenaars aan die vlees meer, om na die vlees te lewe nie. Die uiteinde van die gedagtes van die vlees en sy begeertes se einde is die dood. Om vleeslike pogings sonder die Heilige Gees se teenwoordigheid te doen, produseer geen behoudbare lewe nie. Om alles in jou eie krag te doen met die gesindheid van die vlees, produseer doelloosheid. Alleenlik die werke wat deur die Gees bestuur word, bring die Christus lewe en doelgerigte produksies. Doen alles dan soos vir die Here en nie vir mense nie.